alles, was noch kennis, du ons nog kennis was. Tannen tellen, groot hoog maak, het ons ouders nooit gepas. Ek was nie een van die kinders wat op kleuter of laerskool al geweet het wat ek eendag gaan word nie. Ek praat nou van die kinders wat gebore word met die gedagte dat hulle 'n vleenier, 'n dokter, 'n predikant of wat ook al gaan word, dit vir al wat lewe kondig, dit met passie nastreef, in die rigting gaan leer en dan tevrede vir die rest van hulle lewe, hulself in die beroep uitleef. Die onsekerheid het veroorsaak dat my vakkeuses op hoërskool 'n wye mengsel van vakke was, wat my moes voorberei vir enige potensiële rigting. Dit was nou vakke soos Afrikaans en Engels, wiskunde, rekeningkunde, geskiedenis en biologie. In die era waarin ons groot geword het, was kinders nog gesien en nie gehoor nie, en die meeste oortredings is vinnig reggestel met 'n plathand, houtlepel, 'n rottang of iets dergeliks. As jy jou hoërskooljare boonop in 'n seenskool deurgebring het soos ons, kon jy vroeg reeds voorspel dat jy op 'n gereelde basis sou deurloop. Maar vir die een of ander rede het die tugtigingsproses buite verhouding meer plaasgevind in die biologie klas. Ongelukkig vir ons was dit ook die klasse waarvan die onderwysers se reputasies hulle vooruitgeloop het met die toepassing van dissipline. Vir my was skoolwerk nie die nommer 1 prioriteit in my lewe nie. Daar was heeltemal te veel aan 'n ander afleiding daarvoor. Dit plus die terugvoer van sommige van die leerkragte dat ek bietjie van 'n dromer was, het my verskeie kere in die warm water laat beland, meestal as gevolg van vergeetachtigheid. Ons was in standaard 6 in Kalle van Heerden se biologie klas. Hy was oor die algemene gewilde laid-back onderwyser, wat nie te veel druk op ons geplaas het vir groot gedeeltes van die jaar nie, maar op 'n dag sou hy dan besef dat ons so effens agter is met die leerplan en dan sou al hy al losbars. So het ons 'n opdrag van meneer van Heerden ontvang vroeg in die begin van die kwartaal om voorbeelde van al die soorte blaargroepe by mekaar te maak en dit in 'n swaar boek soos 'n woordeboek te sit sodat dit kon droog en pars. Die gedroogde, platgedrukte blare sou ons dan later in die kwartaal in ons boeke plak wanneer ons die tema van die blaar sou behandel. Ek het die opdrag aanvanklik soos baie ander eers uitgestel en toe heeltemal vergeet. Ek het laat op 'n Sondag aan die skokkende ontdekking gemaak dat die volgende oggend D-dag sou wees vir die voorlê en uitstal van 'n verskeidenheid variëteite gedroogde blaarsoorte. Volgens the law of the harvest is daar sekere dinge waarmee daar nie kortpaaie geneem kan word nie. As jy wil oes, moet jy die lande voorberei deur te ploeg, te plant, te bemest, te spuit en onkruid weg te hou, sodat jy op 'n gegewe tyd die vrugte van jou arbeid kan pluk. Die aand het die lig vir my opgegaan oor wat met die wet bedoel word. Ek het uitgestorm 'n blaar van elke denkbare plant in die tuin afgestroop en probeer om op enige moontlike innoverende wyse die blare se voorkoms aan te pas dat dit kon deurgaan as blare wat vir weke vasgeklem gelê het in die donker bladsye van 'n swaar boek. Ten einde laaste het ek my ma se strykyster nader getrek en die laaste druppel vog uit die blare probeer suig en brand. Ek weet nie of jy al so mishandelde blare onder oog gehad het nie. Al wat ek kan sê is dat daar maar min ooreenkomste is tussen die verlepte gestrykte oorblysel van 'n blaar en 'n geduldige gedroogde of geparste blaar. Ek is die volgende dag by gebrek aan enige alternatief met my kits gedroogde blare skool toe. Tot my verbasing was ek nie die enigste met 'n mismaakte poging nie. Meneer van Heerden was ook nou nie 'n nuweling op die blok nie. Hy moes seker al vir dekades die flou pogings jaar na jaar beleef het. Hy kon dadelik onderskei tussen die ware Jakob en dit wat ons voorgehou het. Ons velle het behoorlik gewaai. Later in die hoërskooljare was ons biologieonderwyser 'n man met die naam van David Breed. Dis steeds die een persoon wat my harder en meer pak gegee het as enige ander onderwyser. By die unies is die stelling sonder teenspraak deur al my skoolpelle beaam. Die feit dat my pa tydens ouderbesoek vir hom toestemming gegee het om die wet in eie hande te neem, sou dit nodig wees, het natuurlik ook nie my saak baie bevorder nie. Ons was besig om te leer van die verskillende diergroepe en het opdrag ontvang om prente saam te bring klas toe van herbivore, omnivore en karnivore. My gedagtes was weer elders en die opdrag het iewers uitgewaai. Ons het rustig tydens tweede pouse in die son gesit en ons ons praat, toe iemand vra hoeveel prente ons saamgebring het vir die biologie klas, wat net na pouse in aanvang sou neem. Om te sê ek was in skok, met paniek geval en erg verboureerd, sou waarskynlik 'n onderbeklemming toon van die situasie wees. Maar voordat daar enigiets aan die krisis gedoen kon word, het die klok gelei. In die ry buite die klas het ek naastiglik begin soek na enige barmhartige Samaritaan wat per ongeluk te veel prente vir eie gebruik saamgebring het. Ongelukkig was ek ook nie die enigste bedelaar nie en 'n oortollige prente was onmiddellik 'n skaars item. Op pad in die klas in het ek 'n reddingsboei van een van my maters, Marius, ontvang, wat so 3 prente in my hand gestop het en dieselfde empatie getoon het met nog 1 of 2 vriende. Die biologie klas het nie skoolbanke of tafels en stoele gehad soos ander klasse nie, maar eerder sulke lang tafels wat in rye gestaan het.
Meneer Breed het die klas so van die kant af gevat en almal se prente ongelukkig een vir een in detail deurgewerk. Hy het vir 'n paar manne gewys dat sekere van die goed dalk nie 'n karnivoor is nie of 'n herbivoor is nie en het so 'n bietjie aangepas. Seker van die ouens het 'n hele sak vol prente gehad waarmee hulle kon spog. En soos wat hy in die ry afgegaan het, het ons paniek toegeneem totdat hy uiteindelik by ons paar opportuniste uitgekom het. Marius was eerste aan die beurt en is met 'n harde bulder van sy familienaam begroet. Hy sonder seremonie na die stoor wat voor in die klas gevloei het, verwys. Ek het geweet, vandag gaan hierdie klas nie goed eindig nie. Ek het hom oomblikke later gevolg en in 'n ommesientjie was ons hele groep in die stoor. Ons het geweet wat kom. Meneer Breed se metodiek was om jou die eerste ronde te laat buk, een rotting uit te slaan en dan moet jy plek maak vir oortreder nommer 2, wat weer moet plek maak vir nommer 3 en so aan, totdat dit weer jou beurt is. Die ritueel sou homself herhaal vir enig iets van 3 tot 6 rondes, afhangend van die erns van die oortreding. Dit was foltering op sy uiterste, want die pyn sou net begin bedaar, dan tree jy aan vir die volgende hou. En die rede vir ons pyn en lyding? Marius, die barmhartige Samaritaan, het goed gedink om 'n almanak wat sy ma by die werk gekry het, te gebruik vir die opdrag. Sy eerste prentjie was die van 'n sjimpansee in 'n manelpak, wat agter 'n klavier gereed gesit het om uitvoering te lewer. Ons ander ontvangers van die almanak het almal met soortgelyke sjimpansee prentjies voor ons gesit. Die ontdeende diere was in allerlei situasies afgeneem, almal met klere aan, sommige met 'n bril of as 'n model, of soos 'n saakman agter sy lesenaar met 'n pen in die hand. Ek is soms op plekke waar sekere reuke my terugvat na die biologieklas op die genote. Dan sien ek weer ons paar kansvatters met ons sjimpansee prentjies en meneer Breed wat nie geamuseerd is nie. Maar ek wonder nog steeds, is sjimpansees dan nie omnivore nie? Kinders was nog kinders, toe ons nog kinders was. Tanne tel en groot oog maak, het ons ouers nooit gepas. A oorveeg met die plathand, of a blik hier aan jou oor. Van dinge wat die ouers sê, moes die kinders glad nie hoor. A loer jy soms deur die sleutelgat, dan roep jy jou net vas. Want kinders was nog kinders, toe ons nog kinders was. Kinders was nog kinders, toe ons nog kinders was. Bendes was die mode, ons moes aan mekaar behoort. En vrugte was daar volop in die dominiese woord. En sondag op die preekstoel kry ons 'n stroewe blik. En al die woorde wat hy preek is net teen ons gemik. En elke jaar met Guy Fawkes tyd bak ma een groot melktert. En een hond tjank soms die hoofstraat af met klappers aan sy stert. Tok tokkie speel was wettig, alles ons soms gevang. Die ouse sand was nors en suur, vir hom was ons so bang. En kalfvoet was vir weeksdag, skoene net vir kerk. En dit was as die kerkkoor sing, het een knyp of twee gewerk. Ja, stokkies draai en skelm rook, ons het aan mee gespot. Maar dikwels, as ons bed toe gaan, dan brand ons boude nog. Want kinders was nog kinders, toe ons nog kinders was. Dan het hel en groot oog maak, het ons ouers nooit gepas. Een oorveeg met die plathand, of een blik hier aan jou oor. Van dinge wat die ouers sê, moes die kinders glad nie hoor. En loer jy soms deur die sleutelgat, dan loop jy jou net vas. Want kinders was nog kinders, toe ons nog kinders was. Kinders was nog kinders, toe ons nog kinders was. Maar nou is alles anders, waaraan sal mens jou troos? Sielkunde en filosofie maak die hele wereld boos. Maar oupa had die wenresep om te word wat ons moes wees. Die platriem en die handsambok het die kwale hou genees. Ja, kinders was nog kinders, toe ons nog kinders was.
kan het tel en groot oog maak, het ons ouwers nooit gepas. Een oorveeg met die plathand, of een pluk hier aan jou oor. Want dinge waar die ouwers sê, moes die kinders glad nie hoor. Maar saans was alles rustig, en ons kon boeke vat. Ja, kinders was nog kinders, toe ons nog kinders was. Kinders was nog kinders, toe ons nog kinders was.